'n paar weke terug bel 'n ou skoolvriend van my. En hy sê dat hy in hierdie tyd so baie aan ons as predikante dink. Want alles is soos die mekaar. En dan vra hy vir my, maar hoe kan hy ons dit reg om elke keer vir mense in 'n tyd waar dit so donker is en waarvan ons die donkerste dalk nog nie gesien het nie, elke keer weer hoop te bring? My antwoord aan hom was, Louis, ek dink nie dat hoop iets is wat iemand vir jou kan gee nie. Hoop is nie iets wat ek kan sê. Hoop is nie iets wat ek kan verpak en by iemand se deur kan gaan aflaai nie. As dit so was, dan was ek die rykste man in die wêreld gewees. En sedertdien wonder ek, nou wat is die Christelike hoop dan nou regtig? Ons gebruik natuurlik baie die woord hoop as ons 'n wens wil kommunikeer. Byvoorbeeld, ons sê ek hoop dat dit met jou goed gaan. Dis wat Adrie Konig sal beskryf as hoop in die algemeen. Dis ook belangrik. Ons kan nie daar sonder lewe nie. Dit verbind ons aan die goedheid van die lewe, die mooi van die lewe en dat alles nie sleg is nie, dit mooi ook met my kan gebeur. Maar is totaal onseker. En dit kan ons aandag wegtrek van die een realiteit waarvan ons seker is. En dit is hier in die nou. So hoop is nie 'n wens nie. Ons het die baie bekende klassieke storie van die Joodse rabbi wat een van die gevangenisse in 'n nazi-konsentrasiekamp was, wat vir ons so mooi beskryf wat die Christelike hoop nie beloof om te wees nie. Die rabbi staan saam met ander gevangenisse in 'n ry, hy's op pad na die gaskamers toe. Hy bid voortdurend. Die mense rondom hom in die ry sê, hou op met bid. Verloon vir God, daar is geen God nie. Maar hy het getrou bly bid, selfs toe hy die een heel voor in die ry is. Die oomblik toe hulle hom in die gaskamer stoot, toe roep hy uit, daar is geen God nie. Die Christelike hoop is ook nie 'n versekeringspolis dat God sal keer dat ons donkerste nagmerries waar raak nie. As die Christelike hoop nie 'n wens is nie, en as dit nie 'n versekeringspolis teen die moeilik van die lewe is nie, wat is dit dan? As ek na die skrif kyk, dan voel dit vir my of die Christelike hoop iets is wat in my gebore word. Iets wat in my begin lewe, die oomblik wanneer ek besef God is. En God is wie hy sê hy is. En dat hy betroubaar is en dat God in hierdie wêreld aan die werk is. Ten spyte daarvan dat ons dit nie kan sien nie. Ten spyte van al hierdie donker dinge wat lyk of dit ons oorweldig, dat God teen die duisternis in aan die werk is. En dat sy koninkryk besig is om te kom. Sy goedheid wat so aan die kom is, dat dit alles wat op die ouende sal oorbly en ons almal dit sal kan sien. Jesus Christus is die waarborg hiervoor, sy opstanding. Ek het probeer dink aan Bybelse verhale wat die hoop in sy rouste vorm vir my vertel en uitbeeld. Twee het by my vasgesteek. Die eerste in die Ou Testament, hoop is vir my Abraham met 'n mes in sy hand wat besig is om sy droom prys te gee. Abraham wat besig is om vir Isak te offer, die seun van wie hy die belofte ontvang het, uit hierdie seun Isak sal daar vir jou nageslag gebore word. Niks maak vir Abraham op hierdie stadium sin nie, maar Abraham doen wat van hom gevra word, omdat hy God leer ken het, as die God wat sy beloftes waar maak. En daarom is hy besig om teen alle verstand en alle rede in te doen dit wat nie sin maak nie. Die tweede storie is in die Nuwe Testament. Hoop is Jesus Christus wat hang aan 'n kruis, besig is om te sterf en uitroep, my God, waarom het U my verlaat? Sien die parallel tussen Jesus in die kruis en die Joodse rabbi op pad na die gaskamers. Ook Jesus se omstanders is besig om met hom te spot, te sê, waar is jou God nou? En as die ergste besig is om met Jesus te gebeur,
dan roep hy ook iets uit, soos die rabbi. Maar die woorde van Jesus, anders as die woorde van die rabbi, my God, waarom het u my verlaat, is nie 'n ontkenning van God se bestaan nie, maar juist 'n bevestiging daarvan. En terwyl almal wat daar staan, dink dat God nie daar teenwoordig is nie, die oomblik wat Jesus sterf, maak God sy teenwoordigheid sigbaar, as hy die aarde laat bewe, in die voorhangsel, in die tempel van bo tot onder laat skeer, want God is altyd daar. Hoop is ek en jy, wat ons lot tegemoet stap, sonder dat ons weet wat die uitkomst daarvan is, omdat ons glo en God leer ken het, as die God, wat in sy tyd, alles ten goede laat meewerk, vir die wat hom lief het en die wat hom dien. Hoop, die Christelike hoop, is nie iets wat ek kan besit nie. Het is meer wie ek is, wie ek word, die oomblik wat ek ontdek, wie God is, en wie hy vir my is, en wie ek vir hom is. Hoop is my nuwe status in Jesus Christus, dat het nie meer ek is wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. En dan word ek die hoop in 'n donker wêreld, dan raak my hande en my voete, my omgee, my deernis, my liefde, as te ware, die hoop wat in 'n verpakking op iemand se voorste beland, daar waar ek deel word van mense se lewens. Mag ek en jy draers van die hoop wees, omdat Jesus Christus in ons lewe. Amen. Between us, how high the mountain I could not climb. In desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your loving kindness tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope.